Beskou die volgende reaksie. Hierdie is 'n voorbeeld van watter tipe reaksie? Die korrekte antwoord is A. Hierdie is 'n krakingsreaksie. So kom ons begin met ons reaktans. Ons het uit die aard van die saak hier 1 koolstof, dan daar is 6 koolstowwe en hier's nog een, met ander woorde 8 koolstowwe en dan 3 waterstowwe. 6 maal 2 is 12 plus nog 3, so dit gee vir jou 6 plus 12 is 18, so C8H18 en dit is een of ander vorm van oktaan. Ons aanvaar vir nou, daar's geen sykettangs in hierdie geval nie. So daar is jou reguit ketting alkaan, oktaan, en hierdie lang ketting alkaan gaan by hoë temperature, gaan dit termiese kraking ondergaan. En soos dit dan termiese kraking ondergaan, het jy twee tipes produkte. In hierdie geval sit jy met etaan, C2H6, as ook propeen in hierdie geval, wat 'n onversadigde alkeen is. En daar kan ons sien 1, 2, 3, prop 1. Jy het nie nodig om te sê prop 1, 1 nie. IUPAC laat jou toe om net daarna te verwys as propeen. Hierdie is dus 'n voorbeeld van 'n krakingsreaksie.